Goeiedag en baie welkom by Woordspieël. Ons is vandag by Eksodus hoofstuk 10 en ek lees vir jou Eksodus hoofstuk 10 vers 16. Die Farao het Moses en Aaron toe dringend laat roep. Ek het verkeerd gemaak met die Here, julle God, en met julle, het hy vir hulle gesê. Vergewe my tog hierdie keer. Pleit tog by die Here, julle God, om hierdie dodelike ramp te laat ophou. As jy hierdie hoofstuk gaan lees, gaan jy sien keer op keer kom die Farao en wanneer die gevolge van die pla te erg raak vir hom, dan is hy jammer en dan vra hy vergifnis. En dan vat God die plaag weg. En wat gebeur dan? Farao gaan net weer terug na sy hardkoppigheid toe. Sy bekering is nie omdat hy werklik na God toe draai nie. Dit is net omdat hy nie van die gevolge van sy sonde hou nie. Sy hart verander nooit nie. Ware bekering is die draai van my hart. Dit is werklike berou omdat jy besef jy het teen hom opgetree wat liefde en geregtigheid is. Farao het nooit op daardie punt gekom nie. Selfs nie eers na sy eie kind se dood nie. En dit het hom op die einde verwoes, as ook die hele Egipte. Ware bekering kom vanuit 'n plek waar ek God as liefde beleef en besef dat ek teen hom gesondig het. Daarom dat Dawid na sy oorspel met Batseba sê dat hy teen God primêr gesondig het. Wanneer ek sondig, is dit teen God en ek moet my hart terug na God toe draai. Of ek nou gevang is of nie. Of mense uitvind of nie. Of daar nou gevolge is of nie. Is 'n saak tussen my en God eerstens. Soms sal die ware bekering dinge vir my selfs moeiliker maak, maar dit is steeds die regte ding om te doen omdat ek my hart terug wil draai na die God wat my liefhet. En dan bly ek by God. Ek gaan nie terug na sondige weë wanneer die gevolge weer bedaar het nie. Ware bekering is 'n hartsverandering. Kom ons maak seker ons bly op 'n plek waar ons onsself konstant en gedurig tot God bekeer. Nie omdat ons bang of spyt is vir die gevolge nie of vir die wat mense gaan sê nie, maar omdat ons nie ons harte wil wegdraai van ons God wat ons so liefhet nie. Kom ons bid saam. Dankie, Heilige Gees, dat U ware bekering in my hart werk. Elke dag draai my hart na my Vader toe. Amen. Die Here seën jou, mag jy 'n wonderlike dag verder hê. Tot volgende keer.